Goeiedag, dit is baie lekker dat ons vandag weer by mekaar kan wees. My gebed vir jou is dat jy God sal ervaar in ons ontmoeting saam. Dat jy iets van God sal raak sien en iets van God sal beleef in sy teenwoordigheid met jou. Kom ons bid saam. Here, uit u, deur u en tot u is alle dinge. In u kom toe die lof, die eer en die majesteit tot in ewigheid. Amen. Ons gaan saam lees uit Markus 9 en ek lees daarse vir ons van vers 2 tot vers 13. Ses dae later neem Jesus vir Petrus, Jakobus en Johannes saam en lei hulle teen 'n hoë berg uit waar hulle heeltemal alleen was. Hy het toe voor hulle van gedaante verander. Sy klere het blink geword, spierwit, so wit soos niemand op aarde iets kan blyk nie. Toe het Elia saam met Moses aan hulle verskyn en hulle was besig om met Jesus te praat. Petrus reageer toe en sê vir Jesus, Rabbi, dis goed dat ons hier is. Laat ons 3 hutte bou, 1 vir u, 1 vir Moses en 1 vir Elia. Hy het immers nie geweet wat hy moet sê nie, want hulle was totaal verskrik. Daar kom toe 'n wolk wat 'n skaduwee oor hulle gooi, en uit die wolk kom daar 'n stem. Dit is my seun, my geliefde, luister na hom. Toe hulle rondkyk, sien hulle skielik niemand behalwe net Jesus by hulle nie. Terwyl hulle die berg afgaan, het Jesus hulle beveel om niemand te vertel wat hulle gesien het, voordat die seun van die mens uit die dood opgestaan het nie. Hulle het die saak vir hulle self gehou, terwyl hulle onderling bespiegel het wat uit die dood opstaan beteken. Hulle vra hom toe, waarom sê die skrifkenners dat Elia eers moet kom? Het hulle geantwoord, Elia kom inderdaad eers om alles te herstel. En waarom staan daar dan geskryf oor die seun van die mens, dat hy baie moet ly en verag word? Maar ek sê vir julle, Elia het reeds gekom, en hulle het aan hom gedoen wat hulle wou, soos daar oor hom geskryf staan. Ons lees tot daarso. Hallo, Jan. Hoi, hallo, Eddie. Hoe gaan het? Dit gaan goed, en met jou? Ek gaan baie goed, dankie. Jong,
Ek is bly jy kom kuier hier. Wat is op jou hart vandag? O nee, kyk hoe lekker snoesig is dit hier so, hè? Dit is baie lekker. Is lekker, hè? Nee. Dis lekker wonderig, kyk hier. Ja, en lekker so in die huis te wees, nee. Ja, dit laat my veilig voel. Ja, oh, wonderlik. Ek is baie bly. Weet jy wat, altyd veilig by die huis, ja? Ja, altyd veilig by die huis. Ek bly altyd veilig by die huis. Ja. Weet jy wat dit ek besluit om, ja? Nee, wat het jy besluit? Ek gaan altyd klein bly. Ek het al my maatjies, sê altyd, eendag as ek groot is, ja. Maar ek dink ek gaan klein bly. En hoekom wil jy dit doen, Eddie? Want, ek hoor my ouers betaal rekening. Nee. Ek wil nie rekening betaal. Och, jy is bang, jy het nie genoeg geld nie. Ja, en dan kan ek altyd op my maalies en medies wees, en dan hoef ek nie daar te worry nie, dat ek een huis, en hulle kan my ronddraai, en ek is veilig, vir altyd. Eddie, ja, dit is lekker as die mens dit wens, maar jy weet mos nou, dit gaan nie gebeur nie. Wat? Jy word ouer, elke jaar, dan gebeur het maar, jy gaan nie tyd keer nie. So waar is dit? Ja, nee, die tyd loop, Eddie, dis nou een ding wat jy nou nie kan keer nie, hoor. Ach toch, ja. Wat gaan ek maak? Nee, ek weet nie, maar ek dink nogal, ons het uit die Bybel gelees vanmorgen. Ja, kan jy dit onthou? Markus, ja, ek Markus 9. Ja. Ja? Nou, kan jy onthou, wat het jy gehoor daar in Markus 9? Hoe help die Here ons om met hierdie ander bang wees? Kijk, jy voel nou lekker veilig in die huis. Ja? Maar as jy moet uitgaan en jy word nou te groot om in die huis te bly, dan help Markus 9 ons met baie ander goeders ook. Nou, wat het jy gehoor? Ek het gehoor, daai deel van Petrus het gesê, kom ons bly, hou huise en dan bly ons hier so. Ja? En toe, wat sê die Here vir hom? Ek kan nie oor daai deel praat. Nee man, kom, dis die deel wat jou gaan help man. Okay, fine, toe ty gesê, ons moet van die berg af klim. Ons moet terug gaan, nee, na die gewone wereld toe, nee. Ja. En dit is baie lekker deel gewees, het om aan die huisie op die berg te blijf. Nou, verseker, nee. Ja. Maar dis die wonderlike is, dat die Here nie daar in die lucht bly nie, nee. Hy leef saam met ons. En dan hoef ons nie bang te wees nie, want die een ding wat ons nou daar gehoor het ook mos, is dat Jesus saam met hulle die berg af is. Ja, hy sal... Ja, oom Jan, jy is slim. Nee. Wat? Jy myself, is nie ek wat so slim is nie, ons lees in die Bybel, dan hoor ons maar wonderlike dinge van die Here af. Ja, okay. Ja, so, dis nie ons wat so slim is nie, ons leer by ons liewe vader, wat baie slimmer is as ons. Okay, nou dit pas so. Nee. Okay, so, ek moet ook wel seker van die berg af kom op die stadium, en groot kort, en maar hy het in die doen, en dan terwijl ek so leef, vir ander mense van Jesus vertel, nee. Absoluut, ja. En ja. Jy kan net, omdat jy so veilig voel, is jou lewe een bewys, dat die Here vir jou laat veilig voel. Ja, want ek weet, Jesus het saam met my afgeklaar. Absoluut. Ja. Ja. Nee, dankie, Oom Jan. Ok, Eddie, jy moet een lekker week en ek minder... Ek minder warm, maar ek dink jy het van lekker wees. Is het? Ok, maar hopelijk minder warm, nee. Ok, ja. Goed. Ok, bye. Ok, bye. Bye. So Janai, my vrou, koop na die dag Evo's. Sy kon kies of sy koop 6 vir R80 of 4 vir R70. Die keuse is toe natuurlik die 6 vir R80 en dan kry jy meer Evo's. Maar toe sy hulle oopsnaai, is allemaal van hulle brein binnen. Nou die ding van Evo's is, jy het mos die gouwe 5 minute wat jy het, wanneer hy ryp en reg is. En daarna is het normaal. Is dit nou maar daarna toe. Voordat is het hard en kry jy hom nie geëet nie en daarna is het mushy en net nie lekker nie. En dit laat my nogal baie dink aan mense kinders. Baie keer wat jy met jou kinders sien, is jy wil vir die oomblik hulle net vasthou. Vir hulle vir altyd klein hou. Hulle vir altyd kan beskerm. By hulle kan wees. Die dinge wat my kinders op die oomblik sê, hulle is 7 en 18 maande, is baie keer so cute vir my, dat mense hulle net wil opdruk, en dink ek, goed, kan jy vir altyd so klein bly. Aan die ander kant is daar ook oomblikke wat ek wens, vooral met die jongste, ek wens jy was 'n bietjie groter en 'n bietjie meer selfstandig. Maar baie keer wil mense so vashou aan die oomblik, vashou aan dit wat jy weet, waar jy veilig voel, en jy wil hulle ook vir ewig veilig hou. Petrus word in hierdie gedeelte gebruik, juist om te sê wat allemaal van ons dink. Ek weet nie of jy al in ongemaklike omstandighede agtergekom het. Mense het nodig om
die oomblik met van stilte met iets te vul. Ek moet iets sê. Daarom sy woorde, o ja, Here, dis goed dat almal van ons hierso is. Kom ons bly net hierso en ek bou vir ons drie hutte. Op daai manier word Petrus die huis gebruik om die onvermoë van die disippels in daai tyd tentoon te stel. Ook iets te sê van die gemeente in Rome. Juist Paulus, wat hulle stigter was, aan te prys om te sê, ek goed, maar Paulus was anders gewees as hierdie disippels, hy het dalk meer insig as hulle gehad, maar ook sê dit iets op 'n literêre vlak vir die mense wat in Rome is, wat onseker is oor hulle geloof, onseker is, maar moet ons voortgaan hiermee, maak hierdie enigszins sin om nog gelowige te wees. Dan sien ons iets van wat hier gebeur, en in terme van Jesus' identiteit in hierdie gedeelte. Ons sien 'n wolk wat opstyg, of 'n wolk wat oor hulle kom, met die woorde, toe kom daar 'n wolk wat 'n skaduwee oor hulle gooi, en uit die wolk kom daar 'n stem, dit is my seun, my geliefde, luister na hom, dis in vers 7 van hoofstuk 9. Maar ook in hoofstuk 1, wanneer Jesus gedoop word deur Johannes die Doper, in vers 11 van hoofstuk 1, en 'n stem uit die hemel het gekom, jy is my seun, my geliefde, oor jou verheug ek my. Dit sê iets van God se identiteit. God wat homself op Jesus as mens kom bevestig, sê maar ek is God. Wie julle hierso sien is God. En die woorde van die seun van die mens dui ook vir ons iets aan van Jesus se identiteit, maar ons kyk nou daarna. Ons sien iets van hierdie berg ook. Berg is 'n plek van kultus, is 'n plek waar mense by mekaar gekom het om te aanbid. In berge is daar ook 'n tipe van 'n altered state of consciousness, 'n dieper bewussyn van God se teenwoordigheid. Ons dink aan Moses wat teen die berg opgegaan het om die 10 gebooie te ontvang, of die 2 tablette te ontvang, wat hy God gesien het en sy gesig het gestraal. Ons weet ook van ander profete, soos Elia, wat God se stem gaan soek het en in die stilte God se stem ervaar het. En hierso ook dan Moses en Elia. Moses wat die Torah ontvang het, die woord van God, waarbinne hulle moet leef. En Elia wat as die grootste priester gesien word, die grootste profeet gesien word. Juist ook om vir mense te sê, maar jy het direkte toegang tot God. Jy hoef nie hierdie hoë persoon te wees nie, want die een wat moes kom, het gekom. Jesus het gekom, hy is op die berg, ons sien hom anders, hy is verheerlik. Maar hy roep sy disippels om van die berg af te klim. Kom ons gaan af, en moenie van die ander mense sê nie, daar is iets van die Messias geheim, iets van God se identiteit. Maar die woorde dan, die seun van die mens, as jy God het wat sê met die doop, hier is my seun, oor hom verheug ek my, is dit iets van Jesus se goddelikheid wat tentoongestel word, maar die seun van die mens is die prototipe van alle mense. Iets van God se menslikheid wat tentoongestel word. Juist omdat God mens is, is hy vir ons voorbeeld van hoe om te wees, hoe om te leef. En ek het nodig om nie hutte te wil bou nie. Ek het nodig om van die berg af te kom, te gaan leef tussen ander mense, daarso vir mense te gaan wys hoe dit is om by God te wees, hoe dit is om deel van God se familie te wees. 'N tema wat ons baie keer in Markus sien, is juist die koninkryk van God. En die koninkryk van God wat so suurdeeg is, wat deursypel in die lewe, in die krake van die lewe, in op plekke waar dit versprei, waar dit nie teruggehou kan word nie. Of ook word die koninkryk van God beskryf as 'n mosterdbos, met voëls wat daarin kwetter, wat raas, wat tekeer gaan. Iets wat nie teruggehou kan word nie. Juis om van die berg af te klim, juis om in die voetspore van die seun van die mens te stap, beteken om so deel te wees van dit wat om ons aan die gang is.
Ons kan saam klik, ons kan allerhande clubs by die kerk begin stig en sê, hierso gaan ons hardloop, hierso gaan ons whisky proe, hierso gaan ons wijn drink, hierso gaan ons net lekker saam mekaar warm broei. Maar wanneer ons uitgaan, wanneer ons by ons huis gaan gelowiges wees, by ons werk gaan getuies wees, by die skool, by die gym, by die hardloopklub, by my vriende, wanneer ons toelaat dat ons daarso in die seun van die mens se voetspore volg, werklik God kan raak sien, God kan raak sien in sy menslikheid, dan word iets van God se goddelikheid in ons ook teenwoordig. Word ons vir ander mense die verteenwoordiging van God. Besef hulle ook dat ons nie net op sekere plekke vasgevang hoef te wees nie. In sekere momente soos wat ek my kinders wil vashou nie. Maar dat ons kan uitgaan. Dat God vir ons die vryheid skenk om gelowiges, koninkryk, God se beeld te gaan wees in die plek waar ons ook al kom. By die skool, by die werk, by die gym, by my hardloopklub, by my vriende. Mag jy iets van God se teenwoordigheid, van God se vryheid, van God se vrede en iets van God se familie jy so in die wêreld beleef. Wanneer jy in die voetspore van die seun van die mens gaan loop. Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die kragvolle werking van sy Heilige Gees, is met elkeen van ons. Mooi week vir jou verder, tot ziens.